aarde dan jou. Sien die heerlijkheid van Godse kracht, hoor die dreuning van die see. Laat die bome sing van blydskap, laat die nasies dit hoor. Sien die heerlijkheid van Godse kracht, hoor die dreuning van die see. Nou ja, hier is ons weer terug. Ons is nou bij deel 3 van 5. Nog steeds hier in die Weskus Nationale Park. Jy kan mooi blomme sien hier, pragtige blomme wat nou groei. Dis so aan die einde van die seisoen. En ek het nog gedink ek graag 'n bietjie met julle gesels oor die kortstondigheid van ons mense lewe. Soos hierdie blommetjies gaan nie vir lank meer so wees nie. Ons is aan die einde van die seisoen en ek en Winnie het gekom en lyk my dat ons nog so 'n bietjie van die blomme gesien. Ons is so dankbaar. Maar jy weet, dis nie lankie dan is alles weg. So elke oomblik en elke sekonde tel vir die geleentheid wat ons het. Die geleentheid wat die Here vir ons gee. Die Bybel sê vir ons daar in Job Hoofstuk 14 vers 1, die mens is, wat uit die vrou gebore, sy lewe is kort en vol onrus. Hy is soos 'n blom wat oopgaan en dan verwelp. 'N skaduwee wat verbygaan en nie stil staan nie. En dan sê in vers 5 daar, die mense daar is vasgestel, u het die getal van sy jare bepaal. U het dit neergelê, hy kan dit nie oorskry nie. Hierdie blomme, soos hulle uitgekom het, is aan God het vir hulle bevel gegee, hy het hulle so geprogrammeer, hy het hulle so gemaak, daar is 'n beperkte tyd wat hulle kan groei, eenmaal 'n jaar, en dan word alles gedoen in daai tyd, tot die saaitjies natuurlik uitkom en die voortplanting plaasvind. By die mens, die geleentheid wat ons het, is so kostbaar, ons kan nie bekostig om 'n sekonde van 'n dag te mors nie, net so is het verby, een dag het jy gesondheid en die volgende dag is het verby, en is weg, daar is vastgestel, ons lewe nie vir ewig in hierdie wêreld nie. Daarom mors ons die tyd, soos baie mense, ek wonder of hierdie blommetjies bekommerd sou wees, wanneer kry ons weer reën, wonder wanneer kom die son op, so bekommerd oor die weervoorspelling, hulle steur nie daar nie, hulle groei, want God het gesê, hulle moet groei, en hulle groei tot sy eer en sy glorie, en ek glo, dit is wat die Here van ons verwag ook, dat ons sal groei tot eer van die Here, en sy naam groot sal wees, elke sekonde, gryp dit aan, lewe voluit vir die Here, lewe voluit vir gesin, dank die Here elke oggend as jy asem kan inhaal en uitblaas, en sê Here, dankie vir nog 'n dag van geleentheid, maak ons los van die dinge waar ons so bekommerd is, God sal vir ons voorsien, soos wat hy vir ons beplan, kom ons bid net saam, Here so eer ons weer eens vir die voorreg om u te kan roep, vir elke sekonde, elke geleentheid wat u ons gee, dankie Here dat ons weet u is by ons, dat u ons siele gered het, dat hy ons niet gemaakt het, en ons ere Here vir die teenwoordigheid by ons, ons is nooit alleen nie, hy is by ons, en hy help vir ons om hy te eer, soos die prachtige blomme hier, hy te eer, wil ons hy graag eer, wys dan vir ons die geleenthede, wys vir ons waar ons moet aanvat, en waar ons moet los, wys vir ons waar hy oop deur is, en die toe deur is, dat ons die worstel met die dinge, waar ons niks kan doen nie, dank het ons dat die naam groot kan maak, en ons eer die vandag ook daarvoor, amen. Mag die Here vir u seën, wees lief vir die Here, hy is lief vir jou, maar kyk na elke dag, elke geleentheid het hy vir jou gee, en gryp dit aan, en kom ons eer die Here met ons lewens. Tot sins ons mekaar weer sien volgende week, dis nou die, ons gaan volgende keer kyk na die vierde een, die vierde van 5, vandag was nou 3 gewees, ek sien uit om u weer te sien, tot sins. Ons loof die Heer en roep die naam. Ons sal juig voor die mure val. Die oorwinning is reeds behaal. Ons koning is hier.
Prys die Here, roep sy naam. Ons koning is hier.